wanneer dit kom by faktorisering, hou jy altyd by jou gewone stappe. Dit is, jy tel dit so af op jou vingers. Die eerste een, kyk altyd vir 'n algemene faktor, dan kyk ek vir 'n verskil van 2 vierkante, party skole praat van verskil van 2 kwadrate. Dan kyk ek vir 'n 3 term en dan my 4 term wat dan nou my groepering is. Okay, so kom ons kyk gou. Ons gaan dadelik begin sommer met 'n algemene faktor. Dis die ding wat jy altyd eers voor kyk. Maak nie saak wat daar is nie. Kyk altyd eers vir my algemene faktor. Okay, so dit beteken maar net jy vat die grootste getalletjie of letter en dan die teken wat binne in elke term kan indeel. So as ons gou gaan kyk, hierdie tel as 'n term en daai tel as 'n term. So wat ek kan kyk is om te sê, okay, jy soek die grootste getalletjie of letter wat binne in albei daai terme kan indeel. En nou kan ek sien wat dit eintlik is net 'n R. So hierdie is nou maar net die verduideliking video, laat ons dit kan kry. As jy fyn is met hierdie, skiep na die volgende video toe, waar ons die toetsvoorbeelde doen. Okay, so ek kan sien dit is 'n R. So wat eintlik gebeur, nee, is om te sê, jy haal jou algemene faktor uit, en jy gaan, as jy sê dis my R, dan sit jy hom aan die onderkant. Dit help vir jou as jy nie seker is met algemene faktor nie, veral in die begin. En dan gaan sit jy hom aan die voorkant van die hakkie. So dan kan ek baie mooi gaan sien wat nou gebeur. Hulle kanselleer uit, dan het ek 'n 5 aan die oorkant, bo wat oor is, en hierdie kant het ek 'n y oor. Okay, jy hoef nie elke keer daai stapie te doen waar jy hom gaan deel nie, dit maar net as jy vassak, dan kan 'n mens dit doen. So ek gaan hom met so 'n paar doen. So, nou kyk ons na die volgende enetjie. Hier sê hulle vir my, righty, jy kyk eers na die grootste getal, dan die lettertjie vir lettertjie. So die grootste getal wat binne in hulle almal kan indeel, kan ek sien is 'n 3. En dan maak ek my hakkie, so ek het 'n 3, dan gaan kyk ek na die x, die grootste x is net soos 'n actual x. En dan die grootste y is net 1 y. Okay, so dan gemaak ek my hakkie. So eintlik wat gebeur, as jy dit so wil doen, dan kan jy dit so gaan sit, as jou brein nie so werk om dit dadelik raak te sien nie. Onthou in graad 9 is hierdie nog baie nuut vir mens, so dis fyn as jy dit nie alles dadelik raak sien nie. So dan wat ons gaan doen is, jy kan gaan sien, hy gaan deel, dan gaan, of ek gaan, ja, as hy deel, gaan kanselleer ek uit, die kwadraat en die y, en dan die 3 en die 3, so al wat oorbly is 1 y, so hierdie kant bly daar net 1 y oor, en so kan ons dieselfde doen met hulle almal, dan kan ek gaan sê 'n minus, 6 gedeeld deur 3 is 'n 2, dan werk ek met my x'e om te sê daar bly x kwadraat oor en my eie kanselleer mos nou heeltemal uit. Okay, dan wat ek gaan doen, ek gaan plus, dan gaan ek sê 9 gedeeld deur 3 gee vir my 'n 3, en dan hulle kanselleer heeltemal uit, en daar is my antwoord. Okay, right, volgende enetjie. Hierso kan ek gaan sien, okay, werk eers met my grootste gemeene faktor, ek gaan nie die hele tyd die deel 1 doen nie, maar jy is welkom om dit te doen. Right, met hierdie spesifieke een gaan ek dit wel nog doen. So ons gaan kyk en dan sê ek die grootste getalletjie is 'n 2 en die grootste lettertjie wat by albei is 'n x. Ek kan nie y vat nie want y is nie by albei nie. So wat oorbly? Asseblief moenie net vir my gaan sê 'n minus y nie. Dis 'n groot fout wat baie mense maak en dis hoekom ek nog met hierdie enetjie net wil wys, eintlik wat gebeur met 'n algemene faktor is hy gaan deel. So jy kan dit vir jouself daar sit, want nou kan ek sien hierso, wanneer hierdie uitkanselleer, dan bly daar 'n 1 oor, jy moet daai 1 daar sit, minus, en dan kan ek sien, bly daar net 'n pragtige y oor. Okay, maak seker jy onthou van die 1, so 'n maklike manier om dit te onthou, as een term jou hele algemene faktor is, so as ek 'n hele 2x uithaal, daar, dan moet daar at least 'n 1 oorbly. Dit kan nie net soos magically disappear en 'n 0 word nie. Okay. Hierso werk ons met 'n hakkie. So my algemene faktor is gewoonlik 'n getalletjie of 'n letter of 'n teken, maar dit kan ook 'n hele hakkie wees. So wanneer dit 'n hele hakkie is, moet jy net onthou, as ek byvoorbeeld vir jou sê 2 plus 3, dan is my antwoord 5. En 3 plus 2 is ook 5. So dit beteken 2 plus 3 en 3 plus 2 is presies dieselfde. So wanneer ek 'n hakkie het wat sê x plus 2 en 2 plus x, dan is hulle presies dieselfde. Okay? Hier sê dit vir my x plus 2y en x plus 2y, so dit is nog lekker maklik. So ek kan sien hierdie is my algemene faktor.
So dan gaan haal ek hom net uit, ek haal die hele enetjie uit, x plus 2y, so ek haal die hele hakkie uit as 'n algemene faktor, en dan wat oorbly is 'n 3 plus 2x. As jy wil, jy's welkom om dit nog te gaan sit, om te sê x plus 2y, want dis my algemene faktor, en dan sal jy sien, as hy uitkanseleer, bly daar net 'n 3 en plus 2x oor. Ok, volgende netjie, kom ons chat gou oor hierdie. Ons het nou net gesê 2 plus 3 en 3 plus 2 is presies dieselfde ding. Maar, kom ons kyk gou hierso. As ek sê 2 minus 3, dan is my antwoord minus 1. En as ek sê 3 minus 2, is my antwoord 1. Dis nie dieselfde ding nie. So ek kan nie gaan sê x minus y en y minus x is dieselfde nie. Dit is nie dieselfde ding nie. So ons het nou 'n reël gemaak wat gesê het, okay, as jy hulle dieselfde wil maak, al wat jy gaan doen, jy vat een van hulle en jy ruil hulle letterlik net om, en dan hierdie is belangrik, die voorste teken verander, dis nie daai teken nie, die voorste teken buite die hakkie verander, en jy kan dit gaan toets as jy nie seker is nie, want jy kan gaan sê minus x, as jy my minus inmaal, dan kry ek weer minus x plus y, en dis presies wat daar staan. Hierdie kant staan daar, daar's 'n plus voor my y en 'n minus voor my x. Ok, so dan weet jy jy's reg. So kom ons kyk gou hoe hulle dit vir my vra. So nou sien ek, okay, wel, ek het 'n 2x minus y aan hierdie kant. Ons het, hierdie kant het ons 'n 2x minus y, ek hou daarvan, en aan daai kant het ek 'n y minus 2x. So ons gaan sit hom as 'n 2x minus y, maar jy kan dit nie net soos magically gaan omruil nie, dan moet 'n teken dan verander. Ok, nou het ek actually 'n algemene faktor, wat vir my sê 2x minus y, dis my algemene faktor, wat oorbly is 'n p kwadraat minus p. Ok, maak altyd seker jy's heeltemal klaar. In hierdie geval is ek nog nie klaar nie. Kyk hierso, ek het nog steeds 'n algemene faktor daar, om te sê 2x minus y, en dan kan ek hier 'n algemene faktor uithaal van p. Ek gaan hom sommer aan hierdie voorkant sit, dit maak nie saak nie, jy kan hom hier ook gesit het. So wat oorbly is 'n p minus 1, onthou daai 1, as jy 'n magic p uithaal, hy kan nie net soos magically disappear nie, daar bly nog steeds 'n 1 oor. Ok. En dan die laaste enetjie vir my algemene faktor, dan sê dit vir my, ok, so ek het 'n x plus 3, 'n 3 plus x, 'n x plus 3, so dadelik sê ek, ok, wel, hulle is almal dieselfde ding, so ek hoef nie te gaan omruil en tekens verander nie. So, eerste wat ek doen, ek haal my algemene faktor uit van 'n x plus 3, wat oorbly, so dan het ek nou hierdie almal gaan uithaal. Ek het al hierdie 3 plus x plus 3's gaan uithaal. Ok, so nou wat oorbly is 'n 4 minus 2y plus 8r. Maak seker jy's heeltemal klaar. Ek het nog 'n algemene faktor wat ek hier kan gaan uithaal. Ok, so ek sê in hierdie kant het ek 'n x plus 3, wat oorbly, nou gaan haal ek my 2 uit, so jy kan hom enige plek sit, ek hou daarvan om aan die voorkant te sit, ja, haal hom nou net aan by daai hakkie uit, wat oorbly is 'n 2 minus y plus 4r. Ons kan sien wat gebeur is, ons net gaan deel met daai 2 wat my algemene faktor is, en dis hoe ek dit kry. Alright, en dan kyk jy altyd of as jy klaar, ja, ek is klaar. Ok, en dis my algemene faktor. So, verskil van 2 vierkante is 'n baie lekker een. Dis gewoonlik die een wat almal van hou. So, eerstens wat 'n vierkant getal is, dis 'n getalletjie, wanneer jy hom in jou calculator insit, kry jy 'n mooi antwoord. So, is 25, 9, 100, 64, daai tipe goed. Of dan selfs met lettertjies soos 'n x kwadraat, of 'n x tot die mag 4, of ietsie soos daai. Dit gaan oor wanneer hy in 'n worteltjie gesit word. Ok, dan sê dit vir my, right, so my reël met hierdie, jy kry 2 identiese hakies, hulle lyk presies dieselfde, die een het 'n plus en die een het 'n minus, en dis dit. So kom ons kyk gou hier, so hy is lekker vinnig. Hier gee hulle vir my 'n pragtige verskil van 2 vierkante. Wat belangrik is om te sien, dit kan nie 'n som van 2 vierkante wees nie. As hulle vir my 'n plus gee, kan nie niks doen nie, behalwe dalk 'n algemene faktor uithaal as daar een is. Dit moet 'n verskil van 2 vierkante wees. Ok, so eers kyk jy altyd vir 'n algemene faktor. In hierdie geval is daar nie een nie, so dan maak ek 2 identiese hakkies.
Jy sit 'n X in die begin van elke hakie, want as jy hom in 'n worteltjie sit, dan kry ek 'n X en 'n X. En dan sit ek my 9 in 'n worteltjie, en dan kry ek 'n pragtige 3 en 'n 3, en dan sê my reël met verskil van twee vierkante 1 plus 1 minus. Die volgorde maak nie saak nie, dit kan minus en 'n plus wees. Ek hou van 1 plus 1 minus, ek sal nou vir julle wys hoekom, maar dit maak glad nie saak nie. Die volgende enetjie, maak hulle hom klein bietjie moeiliker, so dit super maklik. Eerstens kyk ek, is daar 'n algemene faktor? Daar is nie. Dan kyk ek vir verskil van twee vierkante. Ja, dis wat dit is. So ek gaan gooi hierdie dude in 'n hakkie, dan kry ek 'n 3x. Hierdie enetjie kry 'n 3x. Dan gooi ek daai uitjie in 'n hakkie, dan kry ek 'n 2 en 'n 2, ag, 'n wortel. En dan sê my reël 1 plus 1 minus. En dan kyk jy altyd of jy klaar is. Right, in hierdie geval, ja, ek's klaar, daar is nie nog iets wat ek kan doen nie. Weer eens, jy kon gesê het 1 minus en 1 plus, dit sou nie 'n verskil gemaak het nie. Okay, as hulle vir jou gee met 'n breek, moet asseblief nie skrik nie. So die breekiesin sê maar net vir my, right, ek het nie 'n algemene faktor nie, ek sien dit, so ek gaan werk met my verskil van twee vierkante. So hou dit maar net apart, vat hom net stappie vir stappie. As daar staan a kwadraat aan die bokant van my breek, dan sit net 'n a. Gooi hom in 'n wortel, aan die onderkant kry ek 'n 3. Ek gooi hom in 'n wortel 64 is 8 en 'n 8, en dan my tekens is 1 plus en 1 minus. Right, en dan kyk jy ook altyd of is daar appels en pere wat ek nog kan by mekaar tel, en een van my hakkies, nee, daar is nie regtig nie. Okay. Volgende enetjie, nou gee hulle vir my een met 2 breuke. Okay, so al is dit met 2 breuke, kyk altyd eers vir my algemene faktor. Daar is nie een nie. Maar ek sien hulle almal is baie mooi vierkantsgetalle. So dadelik dink ek verskil van 2 vierkante. So dan gaan maak ek my 2 hakkies. Ek gaan gooi hom in 'n worteltjie in, wat 4 gee. Ek gaan gooi hom in 'n wortel in, ek kry x. Gooi hom in 'n wortel, ek kry y. En hom in 'n wortel, ek kry 5. En dan my reëls met my tekentjie sê net vir my 1 plus en 1 minus. En dan is dit klaar. Okay, so die volgende een, hierdie met die sterretjies, kan jy maar weet, gaan 10 in toetse voorkom, hulle is mal daaroor. So, eerste ding wat jy altyd doen, gaan kyk of is daar 'n algemene faktor. Nee, daar is nie in hierdie geval nie. Nou wat jy gaan doen is, ons gaan kyk vir verskil van twee vierkante. Ek sien 'n verskil van twee vierkante, so ek gaan maak my 2 hakkies. Right, ek gaan gooi hom in 'n wortel in, en as jy die reëls kan onthou van 'n wortel, dit sê maar net vir my, oor dat daar 'n magic 2 staan, sê dit vir my, jy gaan sê 4 gedeel deur 2, daarom is dit 'n 2. So daarom sê ek, dan sit 'n m tot die mag 2. As daar byvoorbeeld gestaan het 'n m tot die mag 6, en as jy hom in 'n worteltjie gooi, dan staan 'n magic 2 daar, dan sê jy, dis m tot die mag 6 gedeel deur 2, gee vir my 'n 3. Okay, so dis hoe my julle dit uit die wortel uithaal. So ons hou by my reël nou net. Nou sê dit vir my 'n wortel van 1 is 1 en 1, en my reëls met my tekens 1 plus 1 minus. Okay, maar kyk nou hierso, kyk altyd of jy klaar is. En dis hoekom ek met verskil van vierkante hou van die minus aan die agterkant, want dan sien ek, okay, hierdie een is useless vir my, want dit is 'n som van twee vierkante, so ek kan niks daarmee doen nie. Ek kan hom net so oor gaan skryf, hy beteken vir my absoluut niks. Maar, hier het ek weer 'n verskil van twee vierkante. Ek kan hom nou nog verder gaan opbreek, en dan kan ek weer van hom 2 hakkies gaan maak. En dan gaan sê ek, alright, gaan gooi hom in 'n wortel, dis 'n m en 'n m. Gaan gooi 1 in 'n wortel, dis 'n 1 en 'n 1, en dan my rede is, met my tekens is 'n plus en 'n minus. Okay. En dan hou ek daarvan om eers my plus te sit, sodat ek altyd weet, om te onthou, ek moet na my agterste hakkie gaan kyk, en dan sien ek, okay, nee, ek kan niks verder doen nie, so daar is my finale antwoord. Okay. Volgende enetjie, ook 'n toetsgunsteling, maak seker julle kan hierdie uitjie doen. Eerstens gaan kyk ek of is daar 'n verskil van, 'n algemene faktor. Daar's nie 'n algemene faktor nie. Jy kan nie 'n 2 gaan uithaal nie, want onthou, hy
sit nou daarso. Ons kan niks daarmee doen nie. Okay. So wat jy kan gaan doen met hierdie enetjie, as hulle hom vir jou so gee, dis baie vinniger, gebruik jy faktorisering. Hulle gaan vir my sê faktoriseer. En dan kyk ek, right, ons het nou gekyk, daar's nie 'n algemene faktor nie. Kyk vir verskil van 2 vierkante. Ja, daar is. Okay. So nou wat jy gaan doen is, ek hou by my reël wat vir my sê, ek maak 2 hakies, dis nou wat ons nog die hele tyd gedoen het. En toe sê ons, okay, ons vat die worteltjie van hom, dis 'n 4 en 'n 4, en kyk gou met hierdie enetjie. In hierdie geval, as hier byvoorbeeld net gestaan het x kwadraat, dan was dit mos nou baie maklik. Dan sit jy hom in 'n wortel, en dan kry ek 'n x en 'n x. So in hierdie geval is dit nou net so bietjie van 'n groter dingetjie. Dit is nog steeds 'n something kwadraat. So wanneer jy dit nou in die worteltjie gaan sit, dan is dit nog steeds die eksponent bo-op daai wortel oor die wortelteken. So dit is 'n 2 gedeel deur 2 wat dan vir my net 'n 1 gee. So dan is dit net gewoonweg daai something. In hierdie geval is daai something 'n hele hakkie. Hulle mag dit vir jou so gee. Hulle hou nogal daarvan om dit vir jou so te gee. Okay. Net vir om te recap, as daar sê nou maar x kwadraat en jy gooi hom in 'n wortel, dan is dit maklik, dan sit 'n x en 'n x. Of hulle gee vir my daai ouetjie net 'n hakkie kwadraat en jy gooi hom in 'n wortel, dan is dit net 'n hakkie. En nou maak hulle net my hakkie bietjie groter. So dan is dit net die hakkie. Okay. En dan my tekens weet ek is 1 plus en 1 minus. En moet asseblief nooit vir my 'n hakkie binne 'n hakkie los nie, ons hou nie regtig daarvan nie. So ek gaan maal net my plus in, dis nie die 4 wat ook inmaal nie, dis net die plus. Dit gee vir my plus x plus 2, en dan sê ek 4 minus x minus 2. Okay, en dan kan ek appels en pere bymekaar gaan tel. Dan sê ek 4 plus 2, gee vir my 'n 6, en 'n 4 minus 2 is 2, minus x, en daar is my finale antwoord. Okay, so wanneer ons kom by die 3 term, hierdie is belangrik om by jou reëls te hou. My 3 termpie se reëls, dis so 'n bietjie van 'n rympie wat ek het. Eerste ding wat jy moet doen, is om te gaan sê, jy moet altyd eers seker maak, hy is in die standaard formaat. Ietsie wat vir my gee, something, ek sê nou maar x kwadraat, plus is something x, plus 'n konstante term. 'n Konstante term is ietsie soos 'n 6, 'n 7 of 'n 8, of ietsie wat nie 'n x het nie, right, plus wat ook al daai is. Okay, so as hy sy standaard formaat is, in die toetsvoorbeelde is daar enetjie waar hy bietjie op sy kop gedraai is, en wat jy eers bietjie moet rondshuffle, so kyk die video met die toetsvoorbeelde. Okay, so my rympie gaan sê vir my, ons weet hy is nou die formaat van x kwadraat plus something x plus 'n something. So wat my rympie vir my sê, met 'n 3 term, wanneer jy jou 2 hakies gaan maak, dan gaan my rympie sê vir my, jy begin altyd aan die regterkant. As daai 'n plus is, dan sê dit vir my tekens is dieselfde. En dan kyk ek na die teken aan die linkerkant, al twee kry, wat ook al hierso staan, 'n plus, omdat hulle dieselfde is. Okay? So my rympie sal wees, tekens is dieselfde, dis wat hy sê, al twee kry 'n plus. Die volgende enetjie sê vir my, ons kyk eers na die regterkant, die tekens is dieselfde, al twee kry nou 'n minus. Okay? Dan kom ons, wanneer daar 'n minus aan die agterkant staan, dan sê my rympie, my tekens verskil, die grootste een kry daai plus. En dan hierso oor dit 'n minus is, die tekens verskil, die grootste een kry nou 'n minus. En dis hoe jy tekens reg kry vir 'n 3 term. Okay, so hier is 'n paar voorbeelde van dit wat ons gaan doen. So jy hou maar regtig net heeltyd by jou reëls. Okay, so hoe my 3 termpie werk. Kyk, altyd eers vir 'n algemene faktor, daar's nie dit nie. Dit is nie 'n verskil van 2 vierkante nie. En dan sien ek 1, 2, 3, dit is 'n 3 term. Okay, so wat jy gaan doen met jou 3 term. Eerste enetjie is, ek gaan maak 2 hakkies. Dit is jou beginpunt. En omdat daar 'n x kwadraat staan, jy vat hom in 'n wortel, dis eintlik maar net sy faktore wat jy vat, en dit gee vir my 'n x en 'n x. Okay.
Nou wat jy gaan doen, is jy gaan skryf die faktore neer van daai 15. Dis my konstante term, jy skryf die faktore van die konstante term neer. In hierdie geval het ons 'n 1 en 'n 15 met 'n 3 en 'n 5. En hulle moet hande vashou. Dit is baie belangrik, hulle moet hande vashou. Nou moet ek na hierdie faktore gaan kyk, watter van hulle kan ek plus en minus om by 'n 2 uit te kom. Ek kan nie 1 en 15 plus en minus om by 'n 2 uit te kom nie, maar ek kan 'n 3 en 'n 5. So ek sit my 3, ek sit my 5, en dan sê my rympie vir my, okay, my tekens verskil, die grootste een kry die minus, daarom gaan my 5 die minus kry, en my 3 die plus. Okay, volgende enetjie. Kyk, kom ons kyk hierdie enetjie. Nou sê dit weer vir my, right, ons kyk altyd eers of is hy in sy standaard formaat. Hy is in sy standaard formaat, wat vir my sê, dis x kwadraat plus something x plus a something sonder 'n x. Nou wat jy gaan doen is nie 'n algemene faktor nie, kyk altyd eers, is dit verskil van 2 vierkante? Nee, nou kyk ek vir 'n 3 term. Okay. 3 term beteken, dan gaan sit ek hom in my hakies, met 'n x in die begin van elke hakie. Okay, nou gaan skryf ek die faktore van hierdie 15 neer, dis 'n 1 en 'n 15 met 'n 3 en 'n 5, selfs as wat ons nou gehad het. Nou kyk ek, okay, wel, ek moet hulle nou plus en minus, om by 16 uit te kom. En dan kan ek sien, ek kan die 1 en die 15 plus en minus, om by 'n 16 uit te kom, so dan skryf ek dit neer. 'n 1 en 'n 15. Jy kon eers skryf 15 en dan die 1, dit maak nie saak nie, want my rympie gaan vir my die tekens verduidelik. My rympie sê, die tekens is dieselfde, al twee kry 'n plus. En dan lyk hy so. Alright. En dan, volgende netjie, nou sê hulle vir my, hier's 'n baie groot getal, 90, ek wil nie regtig sy faktore neerskryf nie, so kom ons kyk wat ons het. Eerste ding van faktorisering, wat jy altyd doen, gaan kyk vir 'n algemene faktor, en dan sien jy, okay, hier's 'n pragtige algemene faktor van 2. So wat oorbly, is x kwadraat, plus 18x, plus 45. Okay, nou is dit al at least 'n bietjie beter. So nou moet ek met my faktore gaan werk om by 18 uit te kom. So ek skryf die faktore neer van 45. So ek gaan net eers my hakies maak. Dis die heeltyd wat ek doen. Ek sit die x in elke hakie. Nou gaan skryf ek die faktore van 45 neer. Okay, so ons het 'n 1 en 45. Ons het 'n 3 en 'n 15, en ons het 'n 5 en 'n 9, en hulle almal gaan hande vashou. Okay, so nou kyk ek na die faktore, wat ek kan plus en minus, om by 'n 18 uit te kom. En in hierdie geval sien ek 'n pragtige 3 en 'n 15, wat ek kan plus om by 18 uit te kom. So dan gaan skryf ek hulle in my hakie neer, so ek gaan skryf my 3 en my 15, weer eens, jy mag gaan sê 15 en dan 'n 3, en dan my rympie sê, my tekens is dieselfde, al twee kry daai plus. En dan het ek hom gefaktoriseer. Okay, so kom ons kyk gaan na die volgende. Hier is 'n paar bietjie moeiliker is, wat gereeld in vraestelle voorkom. Hierdie eerste enetjie is nog 'n lekker een, hulle hou daarvan om hom te vra. Julle sal sien hierdie nommer 4 en 5, lyk baie dieselfde, maar my tekens, ek het ander tekens. Okay, so kom ons kyk hoe ons hierdie doen. So dit is hoekom dit belangrik is om jou tekens actually reg te hê, en om te verstaan wat die rympie sê. So, eerste ding wat ek gaan doen, ek gaan hulle altyd sommer so gelyk doen. Ek sien ek het nie 'n algemene faktor nie. Ek sien is nie verskil van 2 vierkante nie, maar dit is wel 'n 3 term. So ek kan my hakkie so lank gaan begin. Okay. Right. Nou wat jy gaan doen, ons gaan skryf nou die faktore neer van 6. Dis 1 en 6 en 'n 2 en 'n 3. En ek moet hulle plus en minus om by 5 uit te kom. En nou het ons 'n bietjie van 'n probleem, want ek kan sê 1 minus of 'n 1 en 'n 6, kan ek actually gaan minus om by 5 uit te kom. En ek kan gaan sê 2 en 3 kan ek gaan plus om by 'n 5 uit te kom. So wat se een gebruik ek nou? As jy nie seker is nie en jy wil 'n raaiskoot vat, dan is jy welkom, gaan sit hom in, gaan maal jou hakies uit en dan kyk jy of jy weer by dieselfde antwoord uitkom.
Ek hou daarvan om net aan my tekens te hou. Kyk gou wat gebeur, né? As jy die 1 en die 6 gekies het. As ek sê 1 en 6, vir 1 en 6 om by 5 uit te kom, gaan ek moet sê 1 minus 6, of ek gaan moet sê 6 minus 1. Dit beteken my 1 het hierdie kant 'n positief en my 6 het hierso positief. So kan julle sien my tekens verskil actually. So, maar my rympie sê vir my tekens moet dieselfde wees. So dit beteken ek gaan hulle actually moet plus by mekaar. So ek kan nie die 1 en die 6 by mekaar gebruik nie. So ek moet die 2 en die 3, want jy kan gou kyk, as ek 'n 2 en 'n 3 by mekaar tel, dan kry ek 'n 5. Of as ek gaan sê minus 2 minus 3, dan kry ek minus 5. So dan weet ek at least ek het al my 5. So dis so ek weet om die 2 en die 3 te gebruik, en dan my rympie sê, my tekens is dieselfde, al twee kry daai minus. Okay. En nou kyk ons na die volgende enetjie wat vir my presies dieselfde sê, maar nou sê dit vir my tekens verskil. So dit beteken ek gaan hulle moet minus van mekaar. Daarom gebruik ek die 1 en die 6. Maar nou sê my rympie, my tekens verskil, die grootste een kry die minus. Boom, dis hoe my rympie werk. Okay, en dan die volgende een, in die vraestel voorbeelde het ek 'n paar moeilikeres van hierdie ook gegee. So hoe dit gaan werk, is bietjie interessanter. Jy gaan kyk, hy het nie 'n algemene faktor nie, dis nie verskil van twee vierkante nie, dis 'n 3 term. So ons hou net by ons reëls, okay? My reël sê ek gaan maak my 2 hakies. Okay, ons het nou gesê, vir hierdie x kwadraat gaan sit ek net 'n x en 'n x in die begin van elke hakie. Moenie skrik vir hierdie y kwadraat nie. Al wat gebeur is jy sit net 'n y en 'n y aan elke hakie in die agterkant. Okay, as jy teruggaan na ons vorige voorbeelde toe, kan jy gaan sien, kyk gou daar, 'n x maal met 'n x is x kwadraat, en 'n minus 2 maal met 'n minus 3 gee vir my 'n plus 6. 'n x maal met x gee vir my 'n x kwadraat, en 'n plus 1 maal met 'n minus 6 gee vir my minus 6. Onthou, as jy jou hakies uitmaal, moet jy hom nou heeltemal uitmaal, maar dis net 'n vinnige manier om te sien of jy reg is. So, hier kan ek gaan sien, as ek sê x maal met x, ek kry ten minste al my x kwadraat, en dan net met my lettertjie, 'n y maal met y gaan actually vir my 'n y kwadraat gee, dis alhoewel ek daai y kwadraat kan kry. Okay, nou werk ons met die lettertjies, is ons nou klaar, nou werk ons met die getalletjies, so nou werk dit heeltyd dieselfde. Ek gaan skryf hierdie faktore neer, dis 1 en 4 en 2 en 2, en hulle moet hande vashou. En nou gaan kyk ek, watter kan ek plus en minus om by 3 uit te kom? Ek kan sien is die 1 en die 4. So dis daai kappel. So ek gaan sit my 1 en my 4 daar, en my rympie sê vir my tekens verskil, die grootste een kry 'n plus. So die 4 kry die plus. Okay, en dis hoe ons hom sal doen. Dan by groepering, hulle vra dit daarom nie baie in graad 9 nie. Hierso al wat jy gaan doen, is jy gaan soek basies vir 'n algemene faktor. Okay, dis so half jou go-to met dit. So, vir my algemene faktor, okay, so kom ons kyk. Ons gaan kyk hierso, kom ons kyk of ons hierdie kan groepeer. Ons gaan groepeer daai, dan gaan haal ek hier 'n algemene faktor uit, om te gaan sê dit is 'n x kwadraat. Wat oorbly is 1x plus 2. Ons haal hom net hierso uit. Okay? Dan sit ek 'n minus. Kyk gou wat gebeur. Wat jy kan gaan doen is ek haal eintlik 'n minus 2 uit as my algemene faktor. Dis belangrik, dis 'n minus 2. So wanneer ek die minus uithaal, moet ek die minus hier uithaal en daar uithaal. So wat oorbly aan hierdie kant is 'n x en dan word dit 'n plus 2. Dis belangrik, onthou, wat ons eintlik gaan doen het, is ons het mos nou gaan sê, gedeel deur 'n minus 2 en 'n minus 2. Nou kan jy sien, dit word 'n x plus 2, want wanneer jy dit weer inmaal, kry ek weer 'n minus 2x en 'n minus 4. Dis hoe dit werk. Okay, en nou het ek 'n mooi algemene faktor. My algemene faktor is x plus 2, en wat oorbly is x kwadraat minus 2, en ek kan hom nie verder vat as verskil van vierkante nie, dis my finale antwoord.
Hierso, ek sal eers so gaan begin groepeer om te kyk of dit werk. So hierso kan ek sien my algemene faktor is 'n A en wat oorbly is 'n B plus C. Ek sit 'n plus daar, ons hou daarvan om 'n plus uit te haal. Aan hierdie kant sien ek hulle al twee het 'n D en wat oorbly is 'n B plus C. En dan sien ek het ek 'n pragtige algemene faktor hierso van B plus C. So ek haal 'n B plus C uit. En wat oorbly is 'n A plus 'n D. En dan is ek klaar. OK. So nommer 3. Hierso ek kan sien hulle het almal 'n A, so ek sal eers begin om my A uit te haal. So wat oorbly is 'n X plus 3. En dan gaan groepeer ek hier, onthou daai deel met die minus. As jy 'n minus, in hierdie geval haal ek 'n minus 2 uit, wat oorbly is 'n X plus 3. Onthou wanneer jy minus uithaal, jy moet hom aan albei kante uithaal. Dan het ek weer 'n pragtige algemene faktor hierso. En wat oorbly dan as ek my algemene faktor uithaal, is 'n A minus 2. OK. En dan is ek klaar. Volgende enetjie. Hierso sal ek daai kant gaan kyk. Ek sien my algemene faktor as 'n x kwadraat. Wat oorbly is 'n 2x minus 3. En hierdie kant sal ek 3 gaan uithaal, maar onthou asseblief as jy 'n minus uithaal, as ek 'n minus uithaal, dan bly daar 'n 2x minus 'n 3. En jy kan hom gaan toets. As jy hom weer gaan inmaal, kry ek weer minus 6x, en as jy hom gaan inmaal, dan kry jy weer 'n plus 9. OK. En dan sien ek weer 'n mooi algemene faktor daarso. Wat oorbly is 'n 2x minus 3 en 'n x kwadraat minus 3. Dit is nie verskil van twee vierkante nie, dis nie 'n mooi getal as jy hom in 'n worteltjie sit nie, so jy's klaar. OK, nommer 5. Hy sê vir my, ons gaan weer daarso. My algemene faktor daar kry ek as 'n 6p. Wat oorbly is 1p plus 2q. OK. Hierdie kant kan ek 'n negatief 4 gaan uithaal. Wat oorbly is 'n 2q. Onthou ek het 'n minus uitgehaal, dan word hy 'n plus p. En jy kan hom weer gaan check om te gaan sê kry ek minus 8q, ja? En kry ek minus 4p? Yes. Dan weet jy jy's reg. Nou het ek 'n algemene faktor want ek weet 2q plus p en p plus 2q is presies dieselfde ding. So my algemene faktor nou is om te sê p plus 2q en wat oorbly is 'n 6p minus 4. Moet asseblief nie daar stop nie. Kyk altyd of jy klaar is. Ek sien ek kan nog 'n algemene faktor hier uithaal van 2. Ek hou daarvan om sommer aan die voorkant te gaan sit. So hierdie p plus 2q, hy chill net daar uit. So p plus 2q. Ek het hom nie verander nie. Hier is waar ek daai 2 gaan uithaal het. So wat oorbly dan is die 3p minus 2. En dis hoe ek hom dan finaal sal klaarmaak. OK. En dan die laaste een is 'n toetsgunsteling. Julle kan gaan kyk in die video, daar by die toetsvoorbeelde het ek vir julle dit gevra ook, sulke tipe voorbeelde. So hier is nou klomp staf. Ek het nie 'n algemene faktor nie, daar's nie verskil van vierkante nie. Dit is nie 'n 3, dit is tegniese 3 term, maar dis baie lelike 3 term nie, iets wat julle weet al hoe om te faktoriseer nie. So ons kyk, kan ek dalk 'n algemene faktor uithaal bietjie op 'n weird manier. So ons gaan 'n bietjie anders groepeer. Nou sien ek, wel, daai ouetjie is tegnies klaar in 'n hakkie. Hy's klaar gegroepeer vir my. So as ek nog 'n hakkie kan kry wat vir my sê x minus y, dan weet ek het 'n algemene faktor. So wat jy nou gaan doen is jy gaan haal 'n minus 1 uit. So dis tegnies asof jy minus 1 gaan uithaal. En dan wat oorbly is 'n x minus y. Onthou ek gaan haal my minus by al twee kante uit. Daarom verander die ander teken. En nou het ek 'n pragtige algemene faktor van 'n x minus y. So as jy wil, ek gaan hierso dit weer doen, om te sê jy gaan deel eintlik met 'n x minus y. Dis definitief 'n moeiliker voorbeeld. So ek gaan haal my algemene faktor uit van x minus y.
Wat oorbly, julle sien hierdie kwadraat en daai kanselleer uit, dan bly daar 'n 2 en daar's nog steeds 1 hakkie x minus y oor. Minus, onthou jou 1, hy kan nie net magically disappear nie, hy's 'n 1 daar. En dan weet julle mag nooit vir my 'n hakkie binne in 'n hakkie los nie, dan gaan maal ek my hakkies uit, dis nie die minus 1 wat gaan inmaal nie, dis die 2 wat inmaal. Dan kry ek 2x minus 2y minus 1. Ok, en dan kyk ek of ek appels en pere wat ek by mekaar kan tel, ek het nie op hierdie stadium nie, so dan weet ek is klaar. Alright. In die opsommings het ek vir julle 'n paar mooi uitgewerkte voorbeelde gegee, so jy kan dit gaan uitwerk en gaan kyk, en andersins is daar 'n video hierna oor toetsvrae waar hulle lekker gemeng is. Okay, enjoy!